Feel good music. This is Expresso. Well, exciting moments as we bring you live entertainment in ons bring Afrikaanse vermaak vanoggend. Ons ken as Flooz. Hoe's it, my chuma? Maar ja, vanoggend gaan ze niet net voor ons laat lag, jonk en oud nie. Nee, ons maak seker dat Sorina, wat eigenlijk een meestersgraad in regte het, meer bring as net die Flooz. Sy bring een oprechte mens. En ek moet sê, ernstige een ook. Sorina, welkom bij ons show vanoggend. Het is rarig goed om jou hier te hê. Ek het gelees van die baba destijds en nou is jy hier om te sing ook. Sê maar die enkelsnit wat nou uitgekomen. Vertel my meer van Hoofletters. Hoofletters, ja, dis my nuwe album wat so pas vrygestel is, wat nou hierdie week landwyd beskikbaar gaan wees. En dis net 'n Sorina album. Ja. Ek het die rooi die kom in baadjie bietjie by die huis gelos en bietjie vir die mense gewys, wie is die meisie agter die masker? Hoekom het jy Flooz laat gaan? Hoekom wil jy nou net Sorina wees? Want soveel mense het gevra, wie is Sorina nou eintlik? Ons ken nou die Flooz en die komedie, maar wie is Sorina nou eintlik? En dan besef hulle daar is 'n mens en dit is alles reveal in my Hoofletters album wat nou ja, hy is op die rakke. Okay, wel ons wil nou hoor waaroor dit alles gaan. Baie welkom by Expresso weer eens en ons wil hoor die titelsnit. Hier is sy met Hoofletters. Ek soek 'n boek geskryf vir my. Ek weet nie wie sy skrywer, ek weet nie, dit is jy. Want met 'n boekmerk het jy my vertel, om plek te hou vir jou, plek te hou vir jou. Ek wil het voordra, die woorde wat jy sê. Ek wil het saam jou lees en saam jou leef soos jy wil hê. Soos geen ander kan wil ek saam jou die lewenslesse leer. Die lewenslesse leer. Ek het jou lief in hoofletters en ek wil het vir jou uitroep. Jy lei my met die leestekens in jou boek vol briewe aan my sodat ek jou raak kan lees. Sal vir jou wat by elke komma van my hart stop by een punt, by een vraagteken een antwoord met een koppelteken. Verstaan wat jy bedoel en teen jou laaste hoofstuk toe verstaan ek hoe jy voel oor my en dat jy nie die einde kan voltooi sonder my daar by jou, sonder my daar by jou. Ek het jou lief in hoofletters en ek wil het vir jou uitroep. Jy lei my met die leestekens in jou boek vol briewe aan my dat ek jou raak kan lees. Sal vir jou wat by elke komma van my hart stop by een punt, by een vraagteken een antwoord met een koppelteken. Vind ons twee mekaar se ware hande as die spasie vir een ander en in hakkies geskryf staan en dat jy altyd vir my lief sal wees en oorblij daar. Album. Sorina is in ons atelier, nie Flooz nie. Ek lag vir jou en hy sit daar en sing saam en hy sê, ek wacht nie vir die Flooz, ek wacht nie vir die Flooz. En dis omdat hy wil ek met aan sy kuite vat, jy sien. Ek sien nou, Boeta, sy kom vir jou. Ah, dit was prachtig, so waar kan ons jou snit kry?
Hy is landwyd, ja, hy is soos party winkels het hom reeds. Jy weet, vat party keer 'n bietjie stadiger vir die verdere dorpe, maar ja, hierdie week die mense kan in die musiekwinkels, musica, alle musiekwinkels en Pick n Pay, so ja. En mag ja, mag Expresso voortleef, feel good show in hoofletters. Ons lekker, Sorina in ons ateljee. Hoofletters is die een album wat jy voor moet uitkyk. Wel, you and oor na jou, sy vat aan jou kuite.